doen jy? Kinkie, wat doen julle? Wat doen julle, kinkie? Okay. Die staat hier in die venster. 3. Hey, Shorty. Waar is jou geld? Ek soek het asseblief. Ek het nog die kos geëet. 3. Hey julle, luister gaan na die skinner story. Gereed, 1, 2, 3. Gaan! 3. Hey man, dit is een voller! Oké, breek! As dit 'n 4 meisie power car is op. Ek maak jy dalk seer, maar dis omdat ek jou lief het.